Goeiemôre, goeiemôre. Dit is 'n heerlike Dinsdag hier by ons en lekker om julle te sien. Welkom allemaal hier vanuit Nysna uit. Wilma, ek sien jy is vanoggend ingeskakel by ons daar die Kaap uit. Lekker om vir jou te sien. Renier Leroux, ek sien jy kyk ook vir ons daar die Kaap uit. Baie welkom vanoggend. Sered, ek hoop jy het 'n koppie koffie in jou hand. Bennett, is jy al terug? Ek hoor jy het lekker gaan kamp. Koos, lekker om vir jou te sien. Kathy, lekker om vir jou te sien. Vriende, die lys gaan aan. Elsabie, heerlik om so saam met julle te kuier op 'n oggend soos vanoggend. Dis 'n voorreg om dit te kan doen. Dis sommer net heerlik om so saam met julle te doen. Vriende, ons is besig met Markus en dis die gedeelte waar ons sien waar Jesus op pad is na die kruisiging toe en daar's 'n klomp goed wat gebeur. En ons is in hierdie tyd waar Jesus in Getsemane is en hy is besig om te bid en hy sê Here, as die beker kan laat so by my gaan, maar anderste laat dit evil is, laat dit gebeur wat moet gebeur. En dit is waar Jesus homself bevind en dan kom ons by die gedeelte waar Jesus vir sy mense vra, maar bid saam met my. Bid saam met my sal goed wees vir my en vir julle om ook te bid, want die Here weet ook wat op pad is. Die Here weet ook dat hier 'n klomp versoekings op pad is. En hy vra eintlik vir sy disippels, maak jouself innerlik sterk en dan kan ons die versoekings weerstaan wat voor lê. Kom ons lees van vers 37 af saam. Hy kom toe terug en kyk die drie aan die slaap. So onthou Jesus is in Getsemane en hy is besig om te bid daarso. En nou kom hy terug na die disippels toe. Hy kom toe terug en kry die drie aan die slaap en vra vir Petrus, Simon, slaap jy? Kan jy nie eens in 1 uur lank wakker bly nie? Jy moet waak en bid sodat jy nie in versoeking kom nie. Die gees is wel gewillig, maar die vlees is swak. En ons sien Jesus, ek moet nogal sê, ek dink Petrus was 'n bietjie geskok geweest dat Jesus hier verwys na hom as Simon. Ek meen, hy sê naam vir hom verander, gesê Petrus, jy is die een op wie ek die rots my kerk gaan bou. Jy is die rots op wie ek die kerk gaan bou. En dan in hierdie situasie dan sê Jesus vir hom, Simon, slaap jy nog? Die ou mens, slaap jy nog? Hoe hy vir Petrus ken, is die Petrus wat gewillig was om te veg, maar hy kon ongelukkig net nie teen Klasvaakie veg nie, nê. Hy was net so aan die slaap gewees. Julle moet waak en bid, sodat julle nie in versoeking kom nie. Die gees is wel gewillig, maar die vlees is swak. Hy het weer gaan bid en dieselfde gebed as voorheen gebid. Nou baie keer sien ons die mense wat oor en oor dieselfde gebed bid en dan dink mens, "Jesus, kan mens nie hoe werk dit dat mens dat dieselfde gebed bid?" En in hierdie geval sien ons dat Jesus ook dieselfde gebed gebid het, dieselfde een as wat in die tuin van Getsemane gebid het, het in hierdie geval weer gaan bid. Gebid dat die Here se wil, dat dit God se wil sal gebeur, dat dit sal gebeur sodat dit moet gebeur. Maar hy vra sy disippels, kyk uit, waak en bid, kyk uit, want hy wil homself, hy wil hê die mense moet hulle self versterk, want hier is versoekings op pad. Hy kom toe terug en kry die drie weer aan die slaap, want hulle was baie vaak. Hulle het nie geweet wat om vir hom te sê nie. Toe hy die derde keer terugkom, sê hy vir hulle, slaap en rus julle nou nog. Dit is genoeg. Die tyd het gekom. Die seun van die mens word in die hande van die sondaars oorgegee. Staan op, kom ons loop. Kyk, die man wat my verraai is hier by my. So sien, Jesus sien hierdie ouens. Hulle hou aan slaap. En dan wonder ek baie keer, want baie keer gebeur dit, dat ons as gelowiges die geestelike battle reeds verloor het, voor het gekom het. Omdat ons nie gewaak en bid het voor die tyd nie. Omdat ons nie op ons pos was nie. En dan dink ek baie keer, as Petrus net in hierdie omstandighede sy eie persoonlike lewe versterk het, sy eie geestelike lewe versterk het, gewaak en gebid het, vir dit wat op pad is, gebid het waaroor Jesus so lank hulle gewaarsku het oor, gebid het daarvoor, sou hy in die versoeking gekom het om Jesus 3 keer te verraai. Sou dit gebeur het. En die mooie gedeelte hiervan praat ek in die Nel vanoggend se saam. Die mooie gedeelte hiervan is dat
Jesus het hierdie goed geweet. Hy het geweet hulle gaan slaap. Hy het geweet hulle gaan hom alleen in hierdie situasie los. En dit is van die omstandighede waar Jesus hom self begin alleen beleef het. Maar nog steeds kies hy om vir hulle te sterf. Miskien moet jy dit hoor net vanoggend. Jesus kies nog steeds om vir my en jou te sterf. Hy kies nog steeds om vir my en jou lief te wees. Mag jy vandag 'n wonderlike dag hê. Mag jy beleef dat Jesus vir jou is. En hy is nie teen jou nie. Hy is vir jou. Hy is vir jou. Vriende, mag jy 'n lekker dag hê. As jy inskakel by ons week van gebed, ons is besig om te vas en te bid in hierdie tyd oor ons gemeente, oor ons land en oor wat aan die gang is en net die aangesig van die Here net in sy teenwoordigheid rustig te wees. En as jy nog nie op ons week van gebed WhatsApp groep is nie, maak seker dat jy die link volg op ons WhatsApp groep of op ons op ons Facebook blad. Wees deel van hierdie week van gebed. Ons is besig om te vas. Ek vas my my eet is op hierdie stadium. Ek is sommer net in hierdie tyd raak ek net bewus van wie Jesus is en wat hy vir ons kom doen het. Mag jy geseend wees en beleef dat Jesus vir jou is. Lekker dag julle.